Nou ja, ek gaan nou by ons volgende gas hoor of sy nie dalk vir my wenke het na aanleiding van tongknopers nie, maar ek kan nie lekker konsentreer nie want die hang 'n heerlike reuk hier op stel in die lig na aanleiding van daai pasta wat vroeër gemaak is. Maar die 7de laan akteur Kristen Rath kuier vanoggend in die ateljee en ons gaan so 'n bietjie oor haar loopbaan gesels en ook uitvind wat presies haar inspirerende lewensverhaal behels. So goeiemôre en welkom op die geelbank. Dankie, dankie ja, ek's vroeg op vanoggend. Nou met daai in gedagte, het jy vir my wenke wanneer dit kom by tongknopers? Ah, oh, baie oefeninge. Ja, ek sit in die kar elke dag, nè. Hè, steek die tong uit, maar ja, nee. Die mense is verkeerd, dink ek's baie vreemd. Ek is seker daarvan, maar nou ja, solank dit werk, is dit al wat saak maak. Ja. Nou, Kristen, hoe gaan dit daar by die laan? Goed. Nee, ja, ek is opgewonde om weer terug te wees en my karakter is op 'n lekker plek. Wat sy nog wat toekoms is baie groot en helder, so dit's lekker. Nou vir diegene wat nou nie weet nie, verduidelik net vir ons sonder om nou die aap uit die mou te laat, maar gee net van so 'n bietjie meer agtergrond van jou karakter. So Amarey is deel van 'n gesin, die Welman gesin, sy is die jongste een. Ja. En sy was van sy jonger was, was sy 'n problem child en het baie drama veroorsaak. Mm. En toe was sy getroud, sy is toe op verneek en toe het sy weggegaan en in België gebly. Sy's 'n chef. En daar het sy maar vrede gemaak met baie van haar dinge en familie vergewe en sy het nou teruggekom. En ek glo sy is nou meer volwasse, wat lekker is om te speel. Nou, iets wat die mensie kan ontken nie, is die daadwerklike impak van COVID-19 en die inperkingsmaatreëls en sekere protokolle wat die mens moet handhaaf. So, wat is jou gevoel? Ek meen, hoe was daai aanpassing vir jou gewees wanneer dit by toneelspel kom? Sien, 'n mens kan ons act nie met maskers aan nie, so daar is 'n gedeelte van dit wat nog steeds dieselfde is, maar 'n mens is maar bietjie skrikkerig en as akteur maar net 'n allergiese reaksie het, is almal dadelik, jy staan maar bietjie verder weg, probeer nie die drukkie in die toneel maar doen nie en net so. Hey. Ja, so maar nee, ons dra maskers tot jy op sel kom en jou masker moet afhaal, sanitize alles, almal bly maar weg van mekaar af. Mm. So jy doen wat jy kan, is nie altyd suksesvol nie, maar ons probeer. Ja, en dit is 'n groot aanpassing en iets om aan gewoon te raak. Ja. Nou wil ek so 'n tree terugneem, want ek wil jy met ons verduidelik en vertel waar jy vandaan kom, dat ons jou net nou so 'n bietjie beter leer ken. En hoe presies het jy, jy weet, in hierdie rigting beland? Ek het meeste van my grootword in Nelspruit spandeer, laerskool en hoërskool. Mm-hmm. En toe was ek in hoërskool Nelspruit en ons het elke jaar 'n jaarlikse revue gehad. En die koreograaf van die revue het toe 'n musiekblyspel in Pretoria begin. En hy was die director, producer. En toe het hulle my laat audisie toe ek nog in graad 10 was. En ja, so my loopbaan het nogal vroeg begin vir 'n Nelspruitertjie. En toe my matriekjaar, toe ek in die musiekblyspel en toe het talent et cetera wat my agentskap is, het toe kom kyk en gevra die oomblik wat ek klaas met skool moet ek kom na hulle toe. So ja, dis maar 'n graad in rekenaarwetenskap. Ja. Hoe dit gebeur? Ek het my eerste jaar na skool, ek was baie besig op skool. Ek hou eintlik van studies, ek hou daarvan om te leer. En toe was ek so besig en ewe skielik toe ek glad nie besig nie, want ek het maar ge-freelance. En toe ek so 'n bietjie in 'n depressie ingeval en toe het ek my ouers gevra dat ek eerder dalk net iets studeer om my besig te hou met my tyd. Ek sou eintlik rekenaarkuns gedoen het, maar dit ek nie my portfolio ooit ingehandig nie. Ek het net gebly by computer science en het eintlik verlief geval op dit. Mm. En daar word ook verwys na 'n oorbruggingsjaar om dan aan jou vlerke te sprei en ek het ook iets gelees van 'n sabbatsreis. So vertel ons ook net so 'n bietjie meer daarvan. Ja, ek het 'n ek dink in 2018 het ek 'n bietjie 'n breek van die soap life gevat. Mm. Ek het baie jonk begin, so daar's nog baie wat ek wou ontdek van myself en toe ek 'n bietjie getravel saam met my ouers en toe ook alleen en ek het musiek begin maak wat 'n groot liefde was vir my en om te sien wat is daai regte, want ek's
geniet al die arts en ek is nog altijd in sing, dans en drama en is soos 'n competitie tussen die drie altijd my gewees. En toe ek 'n bietjie musiek gaan najaag en my single release en kyk of ek meer van dit hou is van toneelspel, maar toe nie. Maar ons gaan nou by daai enkels net uitkom, want ek kan dink dit is 'n moeilike keuse om te maak, sou jy moes kies. Ek wil net weer eens verwys na hierdie sabbatsreis en hierdie tyd wat jy geneem het. Hoekom sou jy sê is dit so belangrik? Want ek kan dink dat dit nogal 'n verskil maak wanneer 'n mens dink aan jou benadering tot die lewe. Ja, ek dink ek moes vir myself tyd gegee het. Ek moes besef het dat ek nie noodwendig as so jong ouderdom so perfek moet wees en alles bereik wat ek wil nie, want ons is so, life is instant. En so die tyd wat ek weggebreek het, het ek regtig besef dat elkeen kan op hulle eie tyd deur hulle eie prosesse gaan. Ek het baie jonk begin, so ek het ook baie anxiety gehad, was nie noodwendig 100% reg vir die druk van die entertainment industry nie. En die stapie wat ek teruggevat het, het vir my regtig gewys dat op my eie pas en op my eie tyd kan ek emosioneel en in die art kan ek reg wees. Is inspirerend so vroeg in die oggend en ons gaan nou verder kuier. So bly ingeskakel vir die res van hierdie gesprek net hierna. So 'n stukkie van die 7de laan akteur Kristen Rath se talent, een van haar vele talente. Dit wil voorkom asof op die koffie 'n bietjie verander het, nee. Ja, nee, heeltemal. Ek was so senuweeagtig met daai toneel. Vertel ons daarvan. Soos die eerste, ek dink die tweede dag wat ek terug was en al hierdie newbies wat ek nog nie saam mee geact het nie, hier kom die gesoute 7 laan karakter in. Ek was so senuweeagtig, maar dit lyk okay. Ja, en dit bly lekker, is ek seker daarvan, dit bly ook dan nou lekker. En die uitdagings is net een na die ander, wat goed is vir aktrise. Maar nou wil ek 'n bietjie meer ernstig raak, want daar was 'n raaiselagtige siekte, en dit was 'n hele proses, hulle het nie geweet wat aan die gang is met jou nie. So vertel ons net so 'n bietjie meer daarvan ook. Ja, in 2019, seker so einde Augustus, het ek hoofpyne begin kry, vir so 2 weke, en dit was nogal soos die spiertjies hier in my oë, wat net begin frakseer raak het. En toe, so 2 weke na dit, het ek erge koors beleef en toe het ek 'n uitslag van, dit begin met my arm en die volgende dag is dit net my hele lyf en dit het gejuk en as ek dit krap dan brand dit. En toe het my ma deurgekom van Nelspruit af en ek was toe alleen, my broer was oorsee en toe het sy my GP toe gevat en hulle het my lewerfunksie toe net for some odd reason getoets en dis my lewerfunksie soos so sleg en hulle jaag my toe deur hospitaal toe en toe word ek quarantine vir so 8 dae. Niemand het geweet wat aangaan met my lyf nie. Alles het opgepak, my lewer, my maag, gelyk of ek soos 2 second trimesters swanger is. Sure. Ja, nee, my maag het so gestaan en al die vliesstof het van my are na my weefsel toegelek, so ek het soos net opgeswel elke dag. Dit het op jou in my galblaas geaffekteer en hulle moes 'n noodoperasie gedoen het. Want ons het toe baie sonaars al laat doen, MRI scans, maar as gevolg van die vloeistof in my liggaam kon hulle nie eintlik mooi sien nie, so hulle moes letterlik my opereer, my oopmaak en kyk wat gaan aan. En dit was 4 dae in die hospitaal waar my kop was baie moeg, my lyf was stikkend en eers 1 jaar daarna, want my pa is ook genadiglike dokter, en hy het eers letterlik na die dag vir my gesê dat daai dag het hy geweet, daar was my liggaam kan nie agteruit mee gegaan het nie, daar was glad nie spasie nie, the next step would have been death. En so 4 dae het ek geweet, soos my kop is moeg, my lyf is moeg, en iets moet drasties verander, of ek gaan dit nie maak nie. So toe in die aand, kyk, ons het daai kamer bebid. En toe na 'n ongelooflike spiritual battle, wat ek sukkel om vir mense te vertel wat eintlik gebeur het, wat ek hiervoor gehad het om te beleef, en 'n army van engele wat gestuur is, het ek die volgende oggend wakker geword en my pa ingestap en het sê, jou galblaas is normaal.
En hulle het weer sonaars gedoen wat hulle kon sien, want my liggaam was nie so vol vloeistof nie. En my galblaas was normaal. My leverfunksie het soveel verbeter oor nag. En geen dokter kan tot vandag toe sê wat gebeur het of hoe ek genees is. Nee, maar ons weet maar. Ja, maar het klink of jy deur 'n mediese nagmerrie is, as ek die saak so luister. Ja, nee. Ons is baie bly dat jy okay is. Dankie. En dat jy vandag hier by ons kan sit en kan gesels. Ja. En ek dink, dit is nou op die noot ook waar ek wil uitkom by die enkelsnit. Waaroor gaan hierdie liedjie? So, ek het musiek begin skryf letterlik, ek noem dit cheap therapy. So, dit was letterlik my hoe ek gejournal het en alles neergeskryf het. So, ek het eintlik nog al 'n hele paar liedjies en ek het toe besluit, die eerste een wil ek as 'n gemaklike, eintlik net 'n tipe van 'n dans liedjie uitbring. So, het gaan oor liefde, dis Afrikaans en reggae. So, dit is heeltemal anders. Ja. My elke dag. My elke dag. En ons kan hom steeds in die hande probeer kry en gaan luister. Ja, hy is nog op alle platforme. Ons gaan dit definitief doen. Wat behels jou toekomsplanne? Sjoe, vir nou leef ek, probeer ek elke dag geniet. Ek doen wat ek lief is voor. Ek het mense vir wie ek lief is. So ek kan nie noodwendig sê, ek weet 100% nie. Soos alle actrices sal ek graag in 'n movie wil speel. Dalk iets eendag aanbied, type van ding. Maar nee, ek weet dat leer vat my waaibel en I'm just following the leader. Die tyd sal leer. Yeah. Baie dankie vir 'n heerlike kuiertjie en dat jy jou inspirerende storie met ons kom deel het. Ach, dis 'n voorreg. Dankie dat ek hier kon wees. Ja, ons is bly, ons is regtig net bly jy is gesond. Ek ook. En sterkte ook met die toekomsplanne. Dankie. Ja. Dit was dan Kristen Roth, wat in hierdie stadium dan weer seker op pad is daarna 7de Laan toe, indien jy dalk nou net ingeskakel het. Kom ons gaan groot.